Met die hart kan ek verag of omgee. Met die hart kan ek verag om omgee. Ek wil gou-gou net vir jou, is daar iemand wat jy besig is om te verag? As jy daar ou se naam hoor, sê ag nee, nie jy. Wat is daai mense wat jy sê, Here gaan nie om kom haal of moet ek hom stuur? Ken jy daai mense? Jy ken daai mense, nê? Maar veragting maak dood. Veragting maak verhoudings dood. Veragting, ek kan so lief wees vir die Here soos wat ek wil, maar as ek jou verag, ervaar jy niks van Jesus nie. Matteus 5:22 vers A, ek sê vir julle dat julle elkeen wat vir sy broer sonder rede kwaad is, dis die ou vertaling, verantwoording moet doen voor die gereg. Elkeen wat sommer net besluit het, ek hou 'n wrok teen jou, ek gaan kwaad bly, ek wil niks met jou te doen, as ek jou ooit weer sien, is dit te gou. Omdat ek weet, ek staan skuldig aan die 6de gebod. Nou sien, hier's 'n ding, en ek dink ons as kinders van die Here het hierdie ding al geleer, met selfbeheersing kan ek my hande in toom hou. Ek kan in my hart jou verag, maar ek het nie nodig om jou te klap om dit te wys nie. OK? Want ek het selfbeheersing. Né? Ons is mos nou nie graad 3 dat ons mekaar byt nie. Wie van julle het iemand gebyt toe jy kind was? Hoekom doen ons dit? Ek het 'n meisie gebyt en sy het my teruggebyt. Ek dink ek gaan dood. Jy byt nie aan 'n meisie nie, hoor. My met selfbeheersing kan ek kan my hande in toom hou. Ek kan my tong in toom hou. Ek kan op my tong byt en sê, "Weet jy wat? Nee, ek gaan net hierdie een uitwag. Ek hoef niks te sê nie." Maar my hart is 'n ander ding. En ek net ek en die Here weet wat in my hart aangaan en of daar veragting broei vir mense. Sien, die hart bewaar baie geheime. En jy weet nie wat my geheim is nie. Om die waarheid te sê, ek kan jou verag en met 'n glimlag by jou staan en mooi met jou praat en ewe liefie wees met jou en wegstap en die bitterheid op my gesig sien. Ons het in Afrikaanse idiom daarvoor om 'n moordkuil te maak van jou hart. Mense draai die ding om en sê ek maak nie 'n moordkuil van my hart nie, ek sal vir jou sê wat in my hart is en dan eintlik al wat uitkom is net 'n klomp gif. En dis nie die Bybel nie. Dit is sommer net blaatant ongeskik wees. Maar kom ons praat 'n bietjie oor Jeremia 17 vers 9 wat sê die hart is bedriegliker as enigiets anders. Hy's ongeneeslik, wie kan hom verstaan? En dis die ding van my en jou hart, want sien ons harte kan ons om die bos lei. Ek kan maak of ek van jou hou. Ek kan maak of ek okay is met alles en ek gaan net aan. Maar my hart is eintlik vol gif. En daai moet ek pas op. En dis wat Salomo ook sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaak moet word, want daaruit is die oorsprong van jou lewe. Is net 'n kwessie van tyd of die gif gaan begin uitkom. Dit sal altyd wys. En die manier hoe dit wys sal altyd die 6de gebod oortree. En daarom moet ek seker maak my hart is nie vol gif nie. My hart is nie siek nie en daarom kom pleit ek vanoggend by jou as daar iemand is wat jy verag in jou lewe, moet jy dit regmaak voor die Here. Die Here Jesus hang aan die kruis en hierdie mense wat hom so veragtelik behandel, wat bid hy? Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek moet daai veragting moet ek voor God bring en ek moet dit uitklaar, ek moet dit bely, dis sonde. Ek kan nie my hart net los uit dit doen nie. Dawid bid dit so mooi. Hy sê kom skep in my 'n rein hart o Heer. So bewaar jou hart. Bewaar jou hart. Jesus het self gesê wat die hart van vol is, loop die mond vas. 'N Kwessie van tyd.